Goeiedag en baie welkom hierso by ons oordeenkings. Vandag gaan ons verder in Johannes 15. Ons gaan kyk na wat wil die Here vandag vir ons sê. Johannes 15 vers 11, die eerste gedeelte. Weet julle hoekom sê ek al hierdie dinge vir julle? Ek wil hê julle moet dieselfde vreugde en genot hê as ek. Daar moet geen einde aan wees nie. Nou, ek dink binne elke mens is daar 'n vraag oor hoekom ons moet dit doen. Hoekom moet ons na die Here luister? Hoekom moet ons hom gehoorsaam? Weet, hoekom moet ons so leef? Maar hierdie hoekom vraag is 'n goeie vraag. Maar die Here kom antwoord dit ook vandag sommer vir ons en hy sê dat as ons die Here gehoorsaam en wanneer ons hierdie dinge doen, gaan ons ook genot en vreugde beleef soos wat hy doen. Nou, ek weet nie van jou nie, maar ek wil vreugde in my lewe hê. Ek wil nie net 'n lewe leef waar dinge onplezierig is en dinge werk nie uit nie. Maar in hierdie lewe, in hierdie verhouding saam met die Here, kan ons vreugde en genot beleef. Deur na hom te luister, deur te doen wat hy vir ons sê, deur met mense gesprekke in te gaan en lewe te kan praat. Nou, daar waar jy is, beleef jy vreugde as jy na die Here se stem luister. Wanneer jy hom gehoorsaam, is daar iets van 'n genot wat binne jou inkom, van jou lewe beteken iets. So, wil jy nie vandag, daar waar jy is, net die Here weer gehoorsaam en dit wat hy van jou vra, en mag jy in dit sy vreugde en sy genot beleef? Kom ons bid dit nou ook saam. Here, so baie dankie dat u ook 'n belofte kom maak in hierdie gedeelte, Here, dat wanneer ons u gehoorsaam, wanneer ons saam met u leef, Here, dat ons vreugde en genot uit dit uit kan kry. Here, want u het nie net 'n lewe vir ons kom gee, 'n eenvoudige lewe nie, maar Here, 'n lewe waar ons vreugde kan beleef ook in hierdie verhouding met u, dat ons 'n goeie en lekker lewe kan leef. Here, daarom bid ek vir elkeen wat nou hierso sit en na hierdie kyk, Here, dat hulle hierdie selfde vreugde soos u kan geniet in gehoorsaamheid met u. Dankie daarvoor, Here, in Jesus naam. Amen. Lekker dag, goed gaan.